Hierdie woensdag op Kyk Wie Praat gesels ek en my klas geldsake en badgewoontes. Wat is die langste wat jy al gegaan het sonder om te bad? 'N week. 'N week? Jy was hier so vroeg, dat kan jy om my middag was hier. Seriously. Denk jy geld maak 'n mens gelukkig? Nee. Steek jylle ooit vir mekaar geld weg? Ons doen nie. Ek en al jy is beste man. Dis Kyk Wie Praat, woensdag aande 8 uur, net hier op Kyknet.